As hy, as ons alweer op die ketties. Dit het ons begin toe ons kinders was. Eis, ek kan daai jare kan ek nooit vergeet nie. Dit was almal lekker geweest om 'n kettie te kerf met mes. Maar nou ja, ek het 'n kliënt wat my gevra het om vir haar seun, kleinseun, maar hy is al 19, 'n kettie te maak uit hout uit. Nou ek het my konsep so klein bietjie verander. My ketties lyk basically altyd so, maar ek maak hom korter en maak ek gewoonlik hierdie beentjies bietjie langer. Nou hierdie het ek nou spesiaal gemaak. Ek het hom in 'n groot hand ook gebruik. Dis die term nou. All side, same side. Wat ek wel gedoen het, is ek het hom 'n ronding gegee so vir beide kante, sodat jy jou bande op beide kante kan opsit. OK. Die band sit ek gewoonlik so na as moontlik aan daar. Dan wat vir my goed is op die ding, kyk die lyne. Kyk jou lyne daar, die rekke is so 'n bietjie in die pad, maar dis wat dit is. Maar kyk wat is die triek op dit. Twee bene is ewe lank. As jy 'n skewe konsep wil maak, sorg net altyd dat hierdie deel is jou belangrikste deel. Kyk, daai twee is reguit. Mooi reguit. Kyk as ek hom draai. Hy bly reguit. Die lyn is reguit. Daar's nie gaps tussenin nie. So met ander woorde, ons gaan terug dan nou hierna. Reguit in lyn met mekaar. Jy wil nie hê een moet skeef wees of so nie. As jy kyk na hierdie, dis wat ek gedoen het. Ek het op hierdie konsep gebly. Daar's die kettie. So ek het met hom probeer skiet gister. Sal ek sê probeer of het ek my nou weerspreek met iets daar. Maar hy doen goed. O, sorry, ek het my twee bols gekry. Maar dat hulle daar lê. Die ek skiet raak met hom 100%. Kyk net hierna. Wat ek gedoen het is ek het, kom ons gaan van voor af. Kyk wat het ek gedoen. Ek het hom 'n punt gegee, want ek het geleer op hierdie. Jy soek 'n 90 grade hoekie daar. Kyk hoe mooi maak hy hom. Met ander woorde, dit is waarmee jy mik. As ek hom so vat en ek mik na jou toe, dan is dit reguit op hom. Ek sien hom mooi reguit in lyn op die hoekie. Ek weet hoekom ek vanmôre so bewe nie. Seker omdat ek nou my bietjie oefen en my arms nou bietjie tension in hulle het. Maar ja. Dit is wat dit is. Jy kan presies dieselfde doen van die ander kant af ook. Hierdie is nou basies wat ek doen onder hierdie rek, sit ek so een rekkie daarin. Draai hom daar, dan byt hy lekker vas. Dan sit ek die rekkie op en draai ek hom om. Dan gooi hom net die rekkie, trek jy net onder die ander een deur. Daar sê jy kan hom breër maak, jy kan hom smaller maak. Wat ek basically gedoen het, ek het sommer een van hierdie bande se hulle snitte wat ek sny, het ek sommer net daar opgesit. Maar die kettie sit vir my baie gemaklik. Ek sal nogal hoor om sy feed, like om sy feedback te hoor. Onthou, kyk wat het ek daar gedoen. Wat ek daar geleer het op die ander. Ek het op die 90 grade basis gebly. Dis 'n hoek. Presies waar jy gaan mik. Gister hier gou gestaan, toe klap ek 'n paar van sulke plastiek balletjies van die kinders. Maar ja, kom ons laat vlieg 'n bol weer. Ek hou van die 9 mil op hierdie ene. Ek weet nou nie waarna om te skiet nie, maar kom ons vat ons maar aan na die riete toe. Daar is die riete deur agter. Kyk hoe lekker. Hoe dit klap hy daar na die riete. Ja, kyk, hy skiet lekker hoor. Nou wil ek kyk of ek iets kom. Kom slaat hom maar uit klip. Net voor hom. Sien nou op die bolbering trek. Tip top. Hy's op pad. Enjoy.